Goeienaand, goeienaand, goeienaand. Dit is Bybelskooldag en ek hoop julle is daar. Dit is lekker om weer die geleentheid te hê om ja, te sien hoe jy luister en dat almal ingeskakel is. Dis regtig 'n wonderlike reis is dit nie dat ons saam deur die woord Christus Jesus weer op nuut ontdek. En ek glo en hoop dat uh, jy het al 'n paar nuwe ontdekkings gemaak soos wat ons aanbeweeg. Jy kan gerus dit ook met ons deel. Dis lekker om te hoor hoe hierdie kursus vir jou 'n seën is en hoe Christus Jesus in ons harte lewens en vaardes en gewoontes begin ontwaak. Nou ja, kom ons kyk wie's daar op byte en eh uh, Chantel is eh uh, nie vanaand hier langs my nie. Sy's net in 'n ander vertrek in die huis en eh uh, kyk op haar foon soos julle. So dis lekker en is goed. Kom ons kyk, wie's nog daar? Sê vir ons hallo en van waar soos gewoonlik, waar is jy en waar vandaan luister jy? En is dit lekker? Sit vir ons 'n fotoetjie op dalk van jou klein blekkie waar jy Bybelskool sit en kyk en luister. Dit is ook goed om te sien waar julle ouens is en en hoe julle die Bybelskool so aanlyn geniet. Daar's hy Taryn Lee, soos gewoonlik, baie welkom. Taryn, eh uh, daar van Lootsveld. Dit kyk uit om jou altyd by te hê. Ons getrouwe studente nou alse. So, kom ons kyk, wie's daar nog? Sê hallo vir ons. Is die klank ook mooi reg? Sê sommer net vir ons daarso. Dat alles mooi is en alles goed is thumbs up dan weet ons alles is reg en ons gaan enige oomblik gaan ons nou begin. So kom ons sien net eers gou vir almal hello wie by is. Kom ons kyk wie's daar nog. Alright. Hallo, waar's almal? Alhoei Annelie, Nelspruit, lekker om saam by te wees. Dankie Annelie. Eh uh, Chantal sê dankie Chantal s'hy sit en luister op haar selfoon. Grait, die klank is mooi. Kom ons kyk nog wie's nou daar. Dit moet nou al weer laat is lig. Nou is dit skareldtyd om almal uitgesorteer te kry sodat ons kan stil raak en rustig raak vir Bybelskool. So ek verstaan, maar dit is lekker dat julle ouens live luister. Daar's natuurlik die geleentheid dat 'n mens na die tyd uh, dit nog kan kyk of dan baie ouens sê vir my hulle WIFI is besig om aanlyn te wees so hulle kyk net 'n bietjie later en dit is natuurlik ook op YouTube beskikbaar. So daar's 'n Elna, grait altyd ons getrouheid om jou by te hê, s lekker en ook wat jy altyd jou bydrae was altyd diep en uh, denkend in vanaand se tema, ek gaan so lekker saam met die weeks wat ons die laaste 3 weke doen oor Eden en God se besondere plan wat hy met ons as kerk geloofsgemeenskap het om 'n habitat, 'n ekosisteem van genade en vrede en genesing te wees vir die mensdom. En as jy so jou self kan indink hoe die kerk letterlike stukkie tuin Eden maak oral waar ons geisioneer is. En sien dit in jou geestesoog, die hele aarde en dan hierdie plekke, hierdie spots oral oor die wêreld waar die Here besig is om weer jou en my en ander Eden, nee, hy is besig om hierdie donkerstikkende wêreld weer iets te wys van die die intimiteit die gemeenskap te plek van ontmoeting en die harmonie wat daar was in die tuin van Eden. Nou hey, ja, ons gaan begin ek sien ek hoop daar's nog 'n paar ander ouens wat vir ons sal wys hulle is daar en so gaan ons in enige oomblik. Ons begin net en ons gaan bid saam bid. As hy sante uit het jy baie sê ja, sante moet nou so 'n bietjie ingehook wees sante. <laughs> so magte hier dit ook ten goeie vir ons meewerk. Kom ons bid saam. Vader baie dankie vir die genade van u teenwoordigheid. Ons moet vanaand erken en bely, Here, dat wanneer ons in U teenwoordigheid is, beleef ons Eden. Beleef ons die harmonie om in die aandwind die stem te hoor en nie skaam of bang te wees oor wat ons verkeerd doen nie. Dankie, Here, dat in Christus Jesus ons dit hier dit vir ons moontlik gemaak het om die harmonie in die tuin, die plek van ontmoeting, weer te kan beleef soos wat Adam en Eva dit beleef het. Dankie hier. Wat 'n voorreg. En ons prys hiernaam. Sommige net daar waar jy sit. Loof die Here saam met my. Dit is so heerlik, dit is so amazing om die gere sue so in sy teenwoordigheid te beleef. Daar's hy Liebenet. Uh sien julle is ook daar. Great. Uh soos wat jy al bykom sê vir ons. Hallo, dis goed en baie lekker om julle by te hê. Dankie Sanet. Daar's hy. Ek is ook hier en great. <laughs> ek sien uh dan Geraldine het ek ook gesien verbykom. Uh so dit uh, wat sommer net hallo gesê het Morgan all the way there from the US. I don't think she can understand all the Afrikaans but uh this ned like him to see she's so daar en uh hulle love dit wat ons hier doen nou ja ons gaan vanaand begin god meant man to live in a garden sin has sent him into the slums ah uh, wat 'n stelling nee god het die mens gemaak geskape om iets van 'n tuin en van god se tuin eden te beleef dink gou net in die harmonie en die van julle wat die voordeel het om 'n pragtige tuin dalk te hê ek is 'n groot tuinliefhebber sal dit nooit glo nie maar jare gelede daar nog in Brakpan het my geestelike ma my gevat vir 'n tuinkursus en was vir my 'n wonderlike ervaring en vandag nog is dit vir my lekker om tuine uit te lê ek verstaan nie alles van die plante en wat by mekaar hoort nie daar's natuurlik jou ouens wat dit ken maar ek omdat ek so 'n bietjie 'n kunsagtergrond het, het is dit vir my lekker om die tuin uitleg te doen klippaadjies en die skakerings die manier hoe jy die stilte teenoor die besig afwissel om dan daai vertrekte te kan skep daai stil word plekkies waar jy wil gaan sit en net al die voele en die aromas die geure die water wat jy agter in die agtergrond uh vloei. Ek dink nou sommer daar in Annelie se gastehuise daar in Nelspruit. En uh, sy en haar man het die wonderlikste gastehuise. Annelie, jy mag sommer jouself bemark daarhoor. Plaas sommer dadelik 'n link van julle gastehuise. Daarvan julle is wat so bietjie daar na die noorde na Nelspruit wil bietjie gaan. God se windo en al daai pragtige plekke te gaan besoek, dan kan jy hulle gerus daar by aannelele ehm um, tuis gaan. 'n Pragtige plek. Alman het letterlik daar in sy huis so op die dak van van hierdie een huis wat hulle het, het hy tuine in die lig ontwerp. Dit is pragtig. Jy stap so in sulke wandelpaadjies in die dak rond en dan al die, die plante wat hier om jou groei. Dis net heerlik. 'n Stukkie Eden. Nou ja yeah, God writes the gospel not in the Bible alone but on trees and flowers and clouds and stars dit Martin Luther gesê ne Martin Luther Dan die woordie Eden beteken sanctuary the delight pleasure paradise means luxury, opulence, abundant. En dis wat ons in die natuur sien. Daar's nou nooit te kort nie. As jy in die tuin kom en jy sien al hierdie verskillende spesies en 'n simbiosis saam leef en saam werk, uh, dan word jy gevul, nê, met hierdie heuerlikheid, die oordaad dat die Here nie 'n lemoenboom gee met een lemoen op nie. Hy gee in oordaad sodat ons dit kan geniet. Dan uh Hierdie hierdie uh, ek onthou toe ek die boek Shack gelees het en die van julle wat Shack ook gesien het, die fliek. Um, Ag, 'n lekker huilfliek. Maar hierdie kom uit die Shack uit waar die persona van die Heilige Gees wat hier beskryf word vir Mack neem en dan vaar hierdie vir hom hierdie tuin wys en dan uh, it was chaos in colour. His eyes dried unsuccessfully to find some order in this blatant disregard for certainty. Dazzling sprays of flowers were blasted through the patches of randomly planted vegetables and herbs, vegetation uh, vegetation the likes of which Mac has never seen. It was confusing, stunning, and incredibly beautiful. A kofonet the describer, he saw. net iets beskryf nie van hoe God in die natuur diversiteit gebruik, die skakerings, die diversiteit. Uh, dit is net so ongelooflik mooi en ek weet elkeen van julle wat tuinlief het, het eens geniet vanaand se praatjie, want dit wys ons ook iets van hoe om God te verstaan, hè. Onthou sy wees, sy gedagtes is nie ons gedagtes nie, maar iets van as ons nou die skepping kyk, dit wat uit God uit na vore gekom het, hy het dit uit sy binnekant, uit sy wese, uit sy verbeelding geskep. Hy sê dink en hoe hy die wêreld orden, het hy geskep en dan as ons na die skepping kyk, verstaan ons iets van God se binnekant, hoe hy dink en hoe hy opereer. Dan uh, Thomas Moore praat ook daarvan waar hy sê the many great gardens of the world of literature and poetry of painting and music of religion and architecture all make the point as clear as possible that soul cannot thrive in the absence of a garden if you do not don one paradise you're not human and if you're not human you don't have a soulness so, it's stark that and dry Ja ons weet die Bybel begin in 'n tuin eindig in 'n tuin ons <laughs> sien dat Jesus het in die einde van sy die lewe hier op aarde was hy in 'n tuin wat hy gebid het getsemani hy's in 'n tuin graf begrawe. As so dit skielik as jy nou hierdie gedagte begin raak sien dan sien jy oral om hom die tuin en ons gaan natuurlik nou nog baie meer daarin gaan. Vir my is kosbaar vanaand as ons nou net hier op kyk is dit hoe die Here elke mens as so 'n bietjie nou so 'n plant hanteer. So 'n tuinier hanteer. Syne sou kan sê. En as jy nou gaan kyk hoe hy met die Samaritaanse vrou gewerk het, soos 'n ware tuinier, weet hy geweet, ay, sy kos bietjie water. Nikodemus het hy geweet hierdie man gaan moet heroor ingeplant of ingeënt word. So, hy het geweet wat Nikodemus nodig het. Dan later die ryk jong man, het die Here geweet hom moet hy uit al daai rang takke uit sny en hom losmaak sodat hy sy skepingsdoel in die son kan opgroei in die volheid wat God vir hom bedoel het. En as jy dit begin raak sien, dan sien jy ook dat dit is een van die maniere hoe ons as pastoors, herskerkleiers, bedienare, almal van ons het op een of ander manier in bediening staan en wat mense wil bedien. Dat dis 'n stuk wysheid is nie. Daar's nie een metode wat ons vir almal kan toepas nie. Nou, ja, daar's natuurlik standaard beginsels Maar nesetuinier en vir alle goeie tuinier, weet jy dat daar's nie een resep wat net altyd werk nie. Daar's 'n kompleksiteit daar, daar 'n misterie rondom tuinwesens. As jy nou al baie lank 'n tuinier is, dan sal jy weet, elke nou en dan dan gebeur daar iets in jou tuin wat jy nie voorheen verstaan het of geken het nie. Dit kos jare se so vinnuf en ervaring om te weet wat jy hier moet doen en wat hoekom is hierdie plant nou skielik dood uit, en sou lank het hy dit tog gemaak nou moet jy nou gaan kyk nee hoekom kry hierdie ouetjie nou swaar en hoekom floreer hierdie ene neem die hele wêreld oor en alles daarvan wys ons ook van hoe ons met God se kerk en gemeente behoort te werk ja daar is ook 'n tyd wat Jesus geweet het dat hy so nou en dan Dis so 'n malaatsus nê wat in kwarantyne was. Ek kan nie dink hoe dit moes voel om een kant te wees en dan weer teruggeplant te word. En soms is dit wat die Here nodig het met ons. As hy ons baietjies so bietjie uitplant daar in 'n kweekery sodat hy vir ons kan sterk maak en dan weer terugplant. Dit gebeur ook natuurlik soms. Maar dit is belangrik dat die Here ons nie bedoel het vir bonsai boompies nie, nê. Nee. Uh of in 'n pot nie. Ek onthou ook daar in Natal gaan bedien het in 'n gemeente daar wat vir die eerste keer alleself oopgemaak het om 'n multikulturele gemeende te wees en die Here het my die beeld gegee van 'n pot wat 'n potplant wat gebreek word en ons het dit simbolies tydens daardie diens het die presiderende pastoor letterlik hierdie pot in die lug gehou hierdie plant die pot gebreek en daai plant of daai boom wat binne die pot was gaan plant daar in die kerk of buite kan die kerk in die tuin sodat dit 'n simbool vir die gemeente gaan wees dat God het ons nie bedoel om in potte te wees nie. Dis op baie keer wat denominasie en kerkstrukture en ons groeperinge en klasse wat ons doen baie keer doen is dit plaas ons op bepaalde potte vou ons die wêreld net vanuit ons ekosisteem raak sien en nie besef dat daar se diversiteit daar buite is natuurlik soos in die plante groei weet ons dat daar is tog gegroeperings sekere bome volgens hulle aard en 'n boom maak baie seker dat hy webpedisee volgens sy hart op volgens die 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 uh, bepaalde uh, DNA van daardie boom. So jy gaan byvoorbeeld nie dat 'n uh, uh, daardop boom skielik met 'n lemoenboom gaan begin reproduseer nie, nê, nee, of uh, babas maak nie. Daar is daar iets wat die die boom of dan nie wanneer hy die saad loslaat en daar bevrugting plaasvind, dan is daar ook 'n uh, in die in die boom wêreld is daar hierdie by 'n spesifieke afkeer om ook nie enige saad te laat om te reproduseer nie want dit gaan nie 'n gehalte boom veroorsaak nie. En net soos met die menslike natuur is daar in die natuur hierdie hierdie soeke vir eensoortigheid dat daar uh, sekere spesies kan ontwikkel volgens sy aard. So dis heeltemal natuurlik, maar dan saam met hierdie eensoortigheid is daar hierdie diversiteit van verskillende spante en spesies wat saam 'n simbiosisvorm. So dis paradoksaal, maar dit gee vir ons ook wysheid van hoe ons met die mensdom moet saamwerk. Dan gaan jy sien as jy dit nou hier sien natuurlik Jesus het 'n nasere wet groot geword en hierdie klein dorpie uh, was 'n landboudorpie en jy onthou ons het al voorheen 'n stukkie video daarvan gewys en dit is ook op YouTube beskikbaar bietjie te gaan kyk hoe hulle het 'n uh, letterlikie dorpie nasere wet gaan herbou daar's 'n klein uh, sê maar 'n stukkie area wat hulle gaan hervestig het en mense beleef vandag nog as jy nou Israel sal besoek dan is dit nou een van die besienswaardighede wat jy kan doen om nasere wet toe te gaan en dan in hierdie klein erfie in te gaan en dan sal hulle jou wys die tipe kos wat Jesus daai tyd se so geëet het hoe hulle die skape sou versorg het hoe hulle wol klere sou gewef het om hulle klere van te maak uh, hoe hulle hout sou gesaag het ensovoorts baie interessant dit so, wys jou iets van Jesus se lewe so Jesus verstaan tuinbou of landbou dan ons sien dit in sy gelykenisse gelykenis van die saaier die gelykenis van die kaf mos dit saad die skat in die veld alles beelde metafore wat uit die natuur of uit die landbou of tuinbou uitkom. Natuurlik, sommer net 'n kantopmerking is dat die oudste beroepe in die wêreld natuurlik is tuinbou vir landbou nê nee, en dan ou landbou en tuinbou uh, is natuurlik die domestice die domestication of nou, die huislike gebruik van tuinbou en landbou is vir kommersiële gebruik vir die mensdom. Al die twee is baie nou verweef met mekaar. Dan sien ons ook Nuwe Testament skrywers, die Saai en Maai beginsel, die Saad van die Saaier 2 Korintiërs 9 wat praat ons moet saai. En jy ek moet sê dit dit leer my ook as mens om vandag te leef dat 'n boer weet dat sy volgende paycheck hang af van wat hy gaan saai het en wat se geld hy moes bekom om saad te kry om weer te kan saai. En dous niks so sleg as 'n boer wat nie geld of nie die saad het om te kan saai nie. Dit beteken letterlik die einde van daardie boer se toekoms nou. Ek dink dit is 'n beginsel, lewensbeginsel van hoe die Here wil hê ons ook moet leef in die saai en maai beginsel. Romeine 11 verse baie lang hoofstuk wat handel oor die olyfboom en ons is ingeënt in die olyfboom, die die Jodedom en die Christendom en hoe die twee verweef is in hierdie pragtige olyfboomse weer, baie sterk boom net of 'n metafoor wat daar gebruik word. Dan praat die Here oor die hardwerkende boer wat eers die vrug van sy harde werk geniet. Nou ja, ons is nou vir julle paar jaar in die landbou besig om te kyk of ons daai skrif weer kan verwesenlik en dat ons weer iets daarvan sal sien. Dis baie hartseer vandag dat 'n uh, sitrusboer sê hulle om en by 9% van die rakprys wat moenie op die rak vergaan, dis wat die boer in sy hand kry. Vir wyndruiwe is dit 7% vir jou uh, graanboere is dit 12% vir brood. Ehm um, so dit wys jou dis dis 'n bietjie omgekeer. Ons met daai ding begin regstel dat die boer definitief meer kry, hy dra al die risiko en dat 'n mens dan kyk ook na die verbruiker in die einde van die dag wat minder moet betaal man. Dit is 'n ander onderwerp. Nou Jesus wat die Vader aan ons bekend stel as 'n druiweboer. En hy uh, het <laughs> my voorreg om in ons gemeente van Albighenbag 'n druiweboer te hê, natuurlik Henry van Syl hulle ook wat met tafeldruiwe uh, en druiweboer dan sê jy nou iets verstaan van daai skrif dat die rede hoekom die Here die wynstok, die inenting gebeur dat daai groei gebeur is heeltemal uh, in lyn met hoe die drywe bo werk maar hierdie tak wat nou so weeliggig uitgroei vou terugsny want uiteindelik kan elke stam net soveel vrugte dra. Ons so moet partykeer weet van die groot takke terugsnoei en eerder 'n ander stam wat hier langs die boom hom 'n kans gee om ook groot te word, dan kan almal gelyke dra dra, dra dra en uiteindelik 'n baie groter oes lewe vir die wingerd. En dit laat my altyd weet ons in die kerk het so individuele siening van elke liewe vers in die Bybel. Ons sien hom onmiddellik daai vers as me myself and i en hoe die Here gaan my nou terugsny en hy gaan my nou um prunes as hulle sê en dit klink my baie negatief, maar skielik as jy verstaan dat die Here wil uiteindelik in die die tuin, die grootheid van hierdie hele wingerd, wil hy vir baie mense kos gee. Hy wil hê baie mense moet daarvan kan geniet en die die, die kos moet genesend wees vir die mensdom. En dan wil hy mos sê almal moet saam groei. So pragtige beginsel wat daar deurkom. Jesus word bekend eintlik ook as die diere, ons sien net die plantbou nie, maar ook dierekinders, die skaap wagter en die skaapboer ek het nie daarin baie gewy nie, maar mense kan amper net nog 'n hoofstuk skryf oor die dierekinders wat wat ook baie duidelik is, Jesus wat as die skaapboer, die herde, die goeie herder bekend staan. Dan dan die tuin is 'n tempel. Ehm um, ek het notas hier oor wat eintlik nog meer uitwy oor onlangs toe ek hier oor gepreek het die eerste preek oor Eden. En eh uh, dis 'n uh, dis net so baie diepgaande gedagte jy al as ons verstaan dat die Eden storie wat beteken was 'n world garden wat die Here bepaal dit is 'n plek van heerskappy en was 'n soort van 'n tempel op aarde waar God met die mensdom in eenheid verkeer 'n letterlike plek van ontmoeting so die eerste Eden in in Genesis is 'n tempel was 'n vorm van 'n tempel en dan hierdie geesteswesens wat kom en praat waarvan een slang is want hy was hy't nie 'n fisiese slang gewees nie was 'n geestelike wese wat kom praat het met Adam en Eva en hulle mislei het en weer eens hulle het verkies om eerder na nou, hierdie figuur hierdie geesteswese te luister as om in verhouding met God te bly na hom toe terug te gaan en te sê jong hier was uh, Satan was nou nou hier op die slang was nou nou en hy het hierdie goed vir ons gesê uh ge, sê net weer vir ons wat met ons doen as hulle binne daai verhouding gebly het binne die ontmoetingsraamwerk met God. Nou een met baie mooi luister. Eden die hoofplek, die hoofdoel van Eden is 'n plek van ontmoeting. Daarom sien ons dat die eerste tabernakel, wat die eerste vorm weer van 'n bou van 'n tempel Eden was, was die tabernakel. En binne kan die tabernakel sien ons weer hierdie plek van ontmoeting waar God en mens ontmoet. Ons sien die kandelaar is die vorm van 'n boom en hy moet brand en daar's lig en lewe. Ons sien die die plante en en uh, granaatsketse wat in die uh, mure van die tabernakel uitge Dit is letterlik in die velle en in die tapisserie alles weer spreekend van die tuin. Dit is weer 'n weenwysing na hierdie tuin. So 'n tuin en Eden en tempel en koninkryk is almal sinonieme begrippe. Dit alles sê dieselfde ding is net verskillende metafore om te verduidelik waaroor dit hier gaan. Maar weer eens, moet dit neerskryf is nie in notas nie waarom 'n tuin plek van ontmoeting. Die oomblik as ons wegstap van die ontmoeting oomblik is ons in gevaar. Ek het dit in die begin gebid. Eden is om in God se teenwoordigheid te wees, om met God te ontmoet, om hom te hoor, om sy stem te hoor, om te weet hy praat met jou, om sy wese in jou gees te beleef en ervaar sy vrede en blydskap. Dis Eden. Dis uit hierdie Eden wat Christus Jesus geleef het en gedoen het wat hy gedoen het en oral om hom iedeen gemaak het en dit het alles te doen gehad met daai die verhouding, die plek van ontmoeting. Daarom is kerk 'n plek van ontmoeting. Vanaand se so ontmoeting is nou hier aanlyn en ons geniet hierdie saam wees, maar glo my, ons almal het sommer terwyl ons luister vanaand, het daar in ons wese 'n behoefte vir wanneer ons weer bymekaar sal kan kom en mekaar sal kan sien en ontmoet. Vir my was dit heerlik om Vrydag aand daar in Somersedstrand uh vir die eerste keer weer ons groep mense daar te kan weer sien en wat 'n lekker tyd het ons nie gehad om mekaar in die oë te kyk en mekaar se hand te vat. Ja, ons is nou COVID-19, maar dit was nou maar so 'n rigklap en uh en 'n saamwees van van ontmoeting. Ons gaan dit en ek nooi jou sommer nou uit hierdie Sondag. So boodskap moet jy nie mis nie. En ek wil veral ons mense uitnooi om hierdie Sondag ons erediens ons fisiese erediens by te woon. Ons dank die Here dat tegnologie daar is sodat ons dit aanlyn vir hele kan uitsaai, maar jy kan nie uh, vergelyk wat dit is om saam te wees nie. En hierdie Sondag gaan ek spesifiek praat oor kommunikasie. En kommunikasie is nie alleen woorde nie. As jy mooi daaroor dink, kommunikasie is beelde en reuke en sintuie. En uiteindelik is kommunikasie konneksie. Konneksie. Ons konnek <laughs> op baie meer maniere as net woorde. Woorde is een manier van hoe ons met mekaar kan skakel en daai stukkie eenwording, daai plek van ontmoeting kan beleef met mekaar en met God. En uiteindelik is dit die eklesia, die Nuwe Testamentiese kerk is nie 'n struktuur en 'n raad en 'n gebou nie, dis 'n plek van ontmoeting waar God en mens met mekaar ontmoet en dood en moeting gebeur die edenheerlikheid. Ag, ja, nou ja. Kan so baie daaroor sê, dis so 'n wonderlike gedagte. Nou ons weet, weerens daar in die tuin was daar vier verhoudingsbreuke wat plaasgevind het en Boet Petrus verduidelik dit so mooi waar hy sê ons is eintlik arm en die mees armes te mense hier op aarde wanneer ons eerstens God nie ken nie. Tweedens wanneer ons nie onsself ken nie en nie weet watter rykdom het God in ons wese in opgesluit nie. Derdings dat ons nie ons familie ken nie en dat daar nie 'n harmonie en 'n een eenheid in die simbiosis van 'n gesin wees familie wees bestaan nie. Hartseer armoede Fewness is die armoede wat ons het wanneer ons nie deel is van die gemeenskap nie. Ons is nie ingewortel in die plek van die lokaliteit met die mense van 'n gemeenskap, 'n dorp, 'n tribe, want daar se klomp wonderlike goed wat gebeur in. Interessant dat daar nou weer uh, 'n nuwe trend is reg oor die wêreld dat van globalisering nou weer na lokalisering. Dit het weer vir ons belangrik geword en COVID-19 het daai reset gebring dat ons weer lokaal koop, lokale produkte begin bevoor vaardig en self hier in die lokaliteit weer begin aankoop. 5de verhoudingsbreuk wat ons in Eden beleef het en wat werklike armoede is en dit is dat ons nie die rykdom van die omgewing waar God ons geplaas het wil sien nie. Ons sien dus nie die natuurlike hulpbronne raak nie. Dit was vir my heerlik aanelie wat vanaand luister, toe ons nou die laaste keer daar was, het sy vir my daar buitekant 'n huis, is hier die pragtige koppie of bergampas ek sou kan sê en uh, sultsmiddag uitgelaat klim tot heel bo en jong jy het ver oor die, die dorp rondom Nelspruit het jy daar ingetuur en die, die natuur om jou ek het letterlik daar op die so gladde klip sommer gaan lê voel vir jou soosof jy net daar wil gaan lê en die blou lug bekyk en die natuur skoon geniet en dis wonderlik want Annelie het besef van die natuurlike hulpbronne wat om haar huis is en jy lê dis hartseer dat ons baie keer in die dorpe waar ons woon Nie die rykdom sien van letterlik die watervalle, die pragtige soos nou hierdie blomme en al die ouens wat hier woon, jy weet ons het al die toeriste wat van beide heide en ver, heinde en ver kom om uh, die blomme te geniet, maar baie van ons wat hier self woon, gaan nie uit om hierdie skoonheid hier waar God ons geplaas het te geniet nie. Dis natuurlik die hartseer van ons mens wees. Ons sien nie die rykdom in die gemeenskap raak nie, ons sien nie die rykdom in die familie raak nie, ons sien nie die rykdom in onsself raak nie. Ons soek dit mos altyd anders en iewers en elders en anders is dit altyd mooi weer en warm. Nou ja. Ah, uh, dit is 'n ander tema. Nou, uh, ek gaan nie vanaand hier aan tydspandemiee, jy kan dit nog geweet lekker lees want ek wil graag op iets anders fokus en dis die ek is uitsprake. Maar jy sal sien ek het eintlik maar net hier probeer illustreer dat Christus die wese van die tuin is nê nee, hy is die deur hy is die waarheid en die lewe hy is die water hy is die opstanding hy is die goeie herder hy is die ware wynstok en al hierdie beelde het te doen met 'n tuin in en enige tuin is daar dood en lewe die wingerd die wynstok praat van die vruggebruik net van hierdie lekker sap wat nou uit, uiteindelik beskikbaar is wat ons voet en van kan drink die brood van die lewe wat uit 'n tuin uitkom alles tuintaal en uiteindelik kom sê hom net dat ek wil hê jy moet jou lewe jou krag kry om te lewe jou energie onthou enige plant en boom vind energie net en energie uit die uh die blare nê vir die fotosintese wat die sonlig omskakel in energie en daai uh, energie suiker wat dan in die boom vrygestel word wat hom groei krag gee sodat hy kan groei en kan sterk word. Nou net so het almal van ons energie nodig vir wat ons ook al moet doen. En wat uiteindelik die Here hier vir ons wil leer is kry jou energie van God uit hom uit nie uit drank of pille of kos of mense of al hierdie ander goed nie dis alles bydraende supplements maar uiteindelik is die kern van ons lewe is dat ons ons lewe ons werklike energie uit God self sal kry En kom ons maak dit nog meer prakties. As jy werklik sukkel om 'n sonde te oorkom. Jy het nie die krag in u vermoë of die wilskrag om daai sonde te oorkom nie, sê die Here. En hy nooi jou: Kom drink van my bloed, kom eet van my liggaam, kom neem my geregtigheid aan en ek gaan jou die krag gee fundamentale aspek van jou lewe oorwinning te kry. En dit is die boodskap van die Nuwe Testament. Dis hoe kom ons ingeënt is in hom dat ons ons krag, ons lewe uit hom uit sal kry. Brood van die lewe sal jy leer sien net te doen met die mees basiese voedselproduk in die wêreld, nê. Nee, as jy dink aan kos eerste kosproduk wat ons almal aan kan dink wat die arme mense as jy dink vandag ook is die mees basiese kosproduk in die, in die aarde en op die oomblik is brood. Daar is die broodprys broodprys uh, is ook die bepalende faktor waaruit ons ons GDP en uiteindelik ook die um, en inflasiekoers bereken word van die broodprys af en die broodprys is bepaalend want dit is die eerste kosproduk waaruit die mens dom gevoed word en daarom is dit baie belangrik dat die Here sê voed jouself uit my uit laat ek jou die kennis die wysheid die krag die energie die rigting die leiding wat jy in die lewe soek kry dit by my. Kry dit in die woord. Kry dit deur die Heilige Gees. Kry dit in die liggaam en die gemeenskap van gelowiges. Kry daar jou lewe, jou Eden en daarin sal jy krag kry hoe om te lewe. Nou ja, julle kan verder daai gedagtes net nog verder gaan kyk. Dis interessant, die lig van die aarde is dat soos in enige boom, ehm um, ryk bome altyd na die son ons soekie son a uh, bome stoei letterlik om son te kry en daarin sê dit is dallet ek geleer dat die boere die binnekant van die boom oopknip en uitsnoei sodat die binnekant van die boom sonnig kan kry. Waarom? So, so dat daar energie kan kom sodat die boom kan sterk word en nog meer vrugte dra. So daar is weer iets uit daarin hè dat ons die son van geregtigheid met genesing in sy strale sal soek en dit ons vanuit hom sal lewe. Nou Ek wil vanaand na 'n paar aspekte kyk want dit is bietjie tyd, maar voordat ek doen wil ek nou eers gou vir julle net 'n beeld en 'n prentjie gee van 'n tuin. So hier kom hy. Ah, sien nou, geniet gou. Ek wil dit al so lank al vir julle wys. Hierdie is die uh, toutes trees on the earth. Dit is die boot daar in. ginge maak los en nou kan julle nog beter sien. Meeting at the park. We'll start with one of the newest parts of the Redwood National Park. Kan jy nou die oorklank afsit, maar kyk gou-gou. Net hoe pragtig julle is hierdie woud, nê? Nee, Sjoe. Uh hierdie bome, die pragt van hierdie bome. Ek hoop julle kan dit lekker sien en dat uh die beeld my toelaat dat dit nou nie te veel hak terwyl ek hierdie weer wou wys nie, maar ek wil net 'n kort stukkie klip vir julle wys kyk net hierdie pragtige bome kyk hoe hoog is hulle 115 meter hoog van hierdie red oaks Kyk hierdie plante groei. Hierdie is nou 'n parasietplant wat daar op die bome begin inwerk het. Kyk gou die groen nog in hierdie boom, nê? Nee? En as daar groen is, beteken dit daar's nog steeds fotosintese wat plaasvind. Daar's nog steeds lewe in hierdie boom van die stukke wat dood is en wat nog steeds groei. So dis net is dit nie awesome nie, nê? Nee? Kyk hierdie paadjie, die, die vareings wat hier groei. Dit is iets om net eh uh, soos hulle sê om te kan huis toe skryf mense kyk geraak kyk hierdie pragtige beeld en dis eden jyle dis wat god bedoel vir kerk dis wat god bedoel vir die gemeenskap van gelowiges dat ons so 'n tipe eden sal skep reg oor die wêreld oor die aarde en as jy saam met my droom ek droom dat ons 'n gemeente sal wees saam met al die ander kerkie nie net ons nie ons kan dit nooit alleen doen nie maar saam met al die ander medegelowiges in 'n gemeenskap dat ons uiteindelik die habitat van waar ons woon hemel sal maak nou ja toe daar nou is hy so lekker lekker ene dalk ek die verkeerde knoppie gekry jy hulle amper die dingie weer van voor af. Daar's <laughs> hy. Is dit nie mooi nie? Die uh, Redwood Forest. Dankie Karen. Eh uh, julle ouens wat by is, ek wou so graag net dit met julle deel. Ja. En eh uh, jy lekker wak opgevonden. Ek het sien want Skielik is ek vry dat ek as leiër en Chantal ons kan ontmoetlik hierdie eden skep. Ons is nie die tuinier nie. Ons is ook maar net 'n boom in hierdie habitat met 'n bepaalde doel met 'n bepaalde funksie, maar elkeen van ons is so ingeplant in God se tuin en het 'n baie spesifieke funksie wat God ons voor wil gebring. Nou wat ek nou wil deel Dit se paar koninklike beginsels wat ons moet raak sien want uit die wêreld leer ons maniere van leef en dink en doen en ons leef net maar so wat ons dink dis hoe dit moet gebeur ons het daar volgens groot geword maar ons moet nou leef nê nee, uit wat is God se hart ehm um, wat sê Jeruselem alles sorry ons is laat maar ons is hier Ah sê die versik is, is bly jy's by Nou ja toe kom ons kyk Die hierdie verse vir my is net vir my so 'n besondere. Eene is in Lukas, der, Lukas 18 vers 6 tot 8. En hier sien ons die gelykenis van 'n man het 'n vyeboom gehad wat in sy vingerd geplant was en hy het gekom en vrugte daarin gesoek en niks gekry nie. Toe sê hy vir die tuinier, uh, "Kyk, 3 jaar kom en om vrugte aan hierdie vyeboom te soek en ek kry niks nie. Kap hom uit. Virwaar maak maak hy die grond nog ontvrugbaar?" Maar hy antwoord en sê vir hom: "Meneer, laat hom nog hierdie jaar staan totdat ek hom opgespit of om hom gespit en misgegooi het. As hy dan vrugte dra, goed, maar so nie kan u hom dan ander jaar uitkap." Maar wat kan ons uit hierdie gedeelte uitleer? Dis so besonder. Die eerste plek wat soek 'n <laughs> feërboom en 'n wingerd. So daar sien ons nou weer en julle gaan dit nou-nou sien dat wat God se manier hoe hy werk, julle Es God werk nie deur die meerderheid van getalle nie. Die Here soek nie dat ons 'n politieke party moet stig en probeer stemme wen en dan so die wêreld verower nie. God werk in die teenoorgestelde. Hy gaan plaas ons as vrye bome in 'n wingerd. So die Here vir Daniël in Babylon geplaas vir Ester in Perse vir Moses in Egipte, individueel. Maar dan wil hy van ons hê dat ons in die habitat waar ons woon vrugbaar sal wees dat ons sal vrugte dra. Nou in hierdie gedeelte gedeel, is dit 'n bietjie sagter as die een wat ons ken waar hy Simeu die vyeboom vervloek het. Hier sien ons dat daar genade is. 3 jaar, die 3 jaar spreek natuurlik van Jesus se tyd op aarde wat hy bedien het. Dit is asof hy vir die Jode sê ek gee hulle nog 3 jaar om my aan te neem, om my te ontvang, die redding, geregtigheid wat ek vir julle wil gee. Dan gaan ek julle uitkap so waarskuwing vir alswel van die agtergrond teenoor die Jode wat hom moet aanvaar maar dan hierdie idee van kom ons gee mis Kom ons laat hom groei, kom ons spit dat hy kan floreer. En ek dink weer eens is dit heeltemal in lyn met die gedagte wat die Here vir ons in die Kerfkoek sê is dat hy wil hê ons kom sit nie net as toeskouers in 'n gemeente, nee daar's 'n disipelskap proses. Daar's 'n proses van snoei en sny en kunsmis. Daar's 'n proses van gif op sekere parasiete en natuurlik 'n paar ons het sondig daaroor gepraat, onkruit wat groei en dat ons dan uiteindelik hierdie goed mee moet deel sodat daar groei op die maak kan wees. Gelykenis van die onkruid is natuurlik seker die mees belangrikste gelykenis in die Nuwe Testament intendel hy sê as jy nie die gelykenis van die uh saaiër uh, verskoon tog ou ek is by die onkruid wil ek nou ek is nou by die gelykenis van die saaiër want ek net gou dit sê oor die gelykenis van die saaiër om my gedagtes daar klaar te maak. Hy sê as jy nie die gelykenis van die saaiër geen ooit verstaan nie, sal jy geen van die gelykennisse ken of verstaan nie of sal vir jou oopgemaak word nie. So, kom ons maak dit gou daai gedagte gedag vas voor ek nou by hierdie inkom van die, die onkryd. Dit is interessant, jy kan dit neerskryf want dit is nie net notas nie, is dat in die gelykenis van die saaiër leer ons dat die saad of die saaiër is nie wat die opbrengs bepaal nie, dis die grond. Net so is die grond van jou hart en die grond van die mens se hart is die bepalende faktor van of die woord gestand doen in ons. Daarom die gelykenis waai sê moet die woord hoor en dit doen en dan gaan hy ook 'n 30, 40, 60voudige oes lewende het ook te doen met die hart. So daar's nooit fout met die boodskap nie, ook nie met die boodskapper nie. Jy kan deur die vervelikste ou wat die swakste preek preek, maar solank as wat hy die waarheid preek en die woord van die Here verkondig, die woord op sigself het krag. Dis die hart wat die groei bepaal, nie. Ja, dit maak jou vry ook oor hoe ons kan bedien. Ons moet effektief bedien en tenlike die waarheid op die mees sinvolste manier verduidelik aan mense, maar dit is die hart wat bepalend is van die groei. Kom ons kyk nou na die gelykenis hier van die onkruid hy probeer voort van die onkruid wat wiele gegroei het en uiteindelik sê hy moenie die onkruid uittrek nie laat hulle saam groei want aan die einde gaan die eh uh, devisie gebring word en dan gaan die oes geskei word tussen die kaf en die koring tussen die onkruid en die goeie plante nou hierdie is 'n wesenlike beginsel ook wat ons moet verstaan om ons koninkryksdenke reg te kry die die mennige God die wêreld en daai lae sinnetjie van ons is in die wêreld maar ons is nie van die wêreld nie. Nou die manier waarop die meeste van ons na daai verset kyk is ons sê o nee ons is in die wêreld maar ons is nie van die wêreld nie asof die wêreld krag het en uh, en die wêreld is oorweldigend en ons moet nou oppas ons is in hierdie wêreld maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Nee, dis glad nie wat die bedoeling is nie. Ons is nie van hierdie wêreld. Met ander woorde, ons is heeltemal soos aliens van 'n ander planeet. Ons is regtig nie van hierdie wêreld nie. Ons laat ons nie deur hierdie wêreld dikteer, beheer. Ons is nie slagoffers van hierdie wêreld nie. Ons is letterlik soos eh uh, burgers van 'n ander koninkryk, aliens van 'n ander planeet wat net eenvoudig in hierdie wêreld woon. En dit plaas 'n hele nuwe perspektief ook op hierdie hele skwesie. Die Jewe was nie bang dat die onkruid uiteindelik die goeie plante gaan oorneem nie. Inteendeel, hy sê los, daar gaan uiteindelik 'n devisie bepaal word en dan sal jy aan jou vrug geken word. Ons gaan nou-nou ook meer daaroor praat. Nou hier sien ons die beginsel dat die Here ons dikwels in hierdie wêreld plaas. En jy moet asseblief hierdie beginsel verstaan. Maak 'n nota om dit reg te kry. Jy sien jou heiligheid as individu is belangrik. Want hy praat van sout en hy praat van lig. En dan sê hy moenie die lig onder die maat om emmer wees nie as jy sout laf geraak het, dit het, het nie meer effek nie. Nou sout het, is is 'n kollektiewe kwessie maar 'n individuele kwessie. Elkeen van ons het 'n sekere invloedsfeer in ons huis, in ons werksplek waar ons ook al invloed het. En wat die beginsel die is Jy moet vas staan in die waarheid wat in jou is. Anderswoorde, wees heilig, wees toegewyd in die plek waar jy is. Jy sien wat die Christendom baie keer wil doen en is wat ons wil groeperinge 'n kollektief maak, is nou 'n Christelike skool, is 'n Christelike besigheid en en dan plant ons al die Christene by mekaar en ons wil be al hierdie verkeerde plante buitekant hou. <laughs> en ai, hey, Toggie, ek het niks daar baie gesien nie. En dan binne daai eenste Heilige Christendomskool gebeur daai vreeslike klomp onheilige goed en die kerkgeskiedenis is lank oor hieroor monnikwese, kloosterskole wat eenkant was as 'n groepering. God wou nooit hê ons moes eenkant wees as 'n groepering nie. Ons moet eenkant wees as 'n individu. <laughs> kan ek dit weer sê? die idees nie eenkant as 'n een groepering iemand na maak ons onself 'n sekte en ons maak ons self 'n buitegroepering dink gou in kweek dit het ek geleef van 'n kweekkenner wat gesê het saai die nuwe kweek tussen die ou kweek die gesonde kweek sal uiteindelik die swakker kweek oor groei en uiteindelik die hele plek oorneem dieselfde beginsel hier laters jy hulle sien die, die siefdeeg beginsels dieselfde klein bietjie siefdeeg kan hom nie keer nie hy gaan uiteindelik oorneem en dis hoe kragtig die koninkryk van God is maar dis die individu die individu in die geval van Daniel het 3 Heidense konings het erken dat God die Here is, net deur een man, Daniël. Was daar 'n vriendekring om Daniël? Was daar 'n supportstelsel om Daniël? Natuurlik was daar. Maar hy as individu moes soud wees, moes lig wees, moes heilig wees, moes toegewyd wees, moes nie kompromieer nie, moes vas staan in die waarheid, moes heilige blyd onberuslik en dit het die verandering gebring. Julle en dit is 'n lewing. Dis nie hoeveel duisend mense ons in 'n gemeenskap kan wees nie, maar as 100 mense heilig en toegewyd lewe, reg leef, sal daai 100 mense waar hulle ook al strategies geposisioneer is, 'n verandering bring in die hele landskap van 'n gebied. Nou, dis verder interessant dat hierdie hele idee net van van wie die Here uh weet ons ons is nie in hierdie wêreld want daar's nie 'n vrees vir infiltrasie nie. Nou onthou die Ou Testamentiese beginsel was moenie aan die dooie raak nie want die dooie het krag, dit gaan jou uh infekteer as dit waar is. En dan as jy sondig en dan moet jy offer bring. Moenie aan dit raak nie, moenie aan dat raak nie. En jy hoor dit Ou Testament, oppas plekke waar jy gaan, heilige grond ensovoorts. Nuwe Testament Kom doen die Here die teenoorgestelde. Hy raak aan 'n draagbaar met 'n lijk, wek die dooie op, word as te ware dan nie deur die doodsheid geïnfiltreer nie. Hy raak in die malaatses wat vervloek is, eenkant in kwarantyne gesit is. Dis 'n beginsel dat Jesus dit doen. Die manier hoe hy geleef het, in nie 'n heilige omgewing nie, binne-in 'n dorpie Nasaret, tussen boere, was nie rabbi skrifgeleerdes en kennis van die woord nie, hy het dit in die gewone mense gebly. Nou wanneer jy die beginsel hier raak sien is dat uit hierdie beginsel dat die werk van Christus Jesus is beter as die Ou Testament. In die Ou Testament was die offer nie sterk genoeg om jou immuun te maak teen boosheid nie. In Christus ontvang ons krag om 'n infiltreerende effek te hê. So siefdeeg, 'n brood of deeg kan die siefdeeg nie keer nie. Daai siefdeeg is min, maar hy breek uiteindelik oop deur die hele deeg. Dieselfde beginsel mos dit saad klein me economy tree en hy word dit eintlik 'n groot boom en interessant die mustard uh boom in Israel is nie soseer 'n baie groot boom nie hy se bos wat letterlik so wyd uitgroei en hy neem letterlik groot areas uiteindelik oor het iemand my gesê dit is so tipeerende beeld van die koninkryk van God wat nie gestop kan word net onthou toe ons in Thailand wat was met eh uh, pastoor Herman Gründling was hy uit die idee waar baie van ons uitkom onthou jy's nou in hierdie plek dis tempels dis afgoderry letterlik elke vyfde huis is 'n tempel en dis afgoderry en beelde dis boeddhisme die hele plek vol en hy's geleer moenie hier gaan nie oppas en ek moes met hom gaan sit en sê weet jy waar kry jy daai gedagte dis Ou Testament in die Nuwe Testament is ons in Christus Jesus en Jesus stap met gesag en geregtigheid in hierdie stikkende wêreld in en genees, red, verander, bring geneesing. Dit het hom bultnis gegee om uiteindelik hierdie boeddhistiese monnike te begin bedien en nie vulle bang te wees nie. En so het hy van hulle die voorweg gegaan om van hulle die evangelie te verkondig. En ek onthou hierdie uh, videos, ek kan nie nou die naam onthou nie, maar van hierdie Uh, Holy Ghost, ek dink ons sê Holy Ghost is een van die flieks wat gemaak is ehm um, deur ek wat is nou, nou kan ek glad nie onthou nie die man se naam eers nie, maar dis minete beweging en herlewing wat opgeneem is nou die laaste tyd en ehm um, en van die stories wat ons daar gekyk het was eh uh, Jack Hamilton, die sanger wat in een van die oudste 'n tempels in Indië gaan sing het en bedien het en letterlik in die allerheiligste van die die, uh, die Indiese tempel van die Boeddisme inbeweeg het en daar gaan deklarasies maak het. Um, ek wonder of iemand vir my nou daar kan die naam van hierdie fliks gee as julle nou weet waarvan ek praat. Julle kan dit sommer post as julle uh, weet nou waarvan ek praat. So ek hoop julle kry die beginse. Ek onthou ek en Santal het daar in Stellenbosch, by die Storiekerk gesoek en uh, ons kry toe die uh vrye meeselaar, um ou um Saul En uh, ons het besluit ons gaan hom hier, ons gaan hom gebruik en hulle het ons herlewing gehad in daardie plek. Mense is gevul met die Heilige Gees, mense is gered en daar het iets in die geesteswêreld gebreek daai aand. Nou ja, ek sien nie gaan in boosheid in en gaan keuer en vloer en en the the sin or the demon you feed under the table you will not be able to resist above the table jy kan nie geestes die, die demone wil uitdryf van die een kant maar aan die ander kant en die geheim is jy besig om hulle te voed nie so moet my nie verkeerd verstaan nie ek praat hier van 'n heilige onberuspklike lewe van reg leef en uit daai heiligheid is jy geposisioneer in hierdie plekke van donker om daai verandering te bring. Alraait, ek nou sien wie is. Kakou my nou. Ek moes my foon afgesit het. Alraait. Goed. Dankie Shanta. Ja, Father of Light, dit is hy. Dankie liefling. Ehm um, dit was die, een van die video's. Ek weet daar's 3 ehm um, wat uiteindelik Furious Love dink ek ook is nou een wat ek aan kan dink en uh, is net al hierdie getuienisse van wonderdade wat reg oor die kerk wêreld gebees om te gebeur. Nou goed. Nou, Gogoe uit Sievdeeg wil ek 'n paar beginsels vir julle uithaal. Ek is op bladsy 218 op die einde. Hiuso sê hy, hoe verks Sievdeeg? Kom ons dink dit gou in Sievdeeg want dit gaan ons weer eens lesse gee van hoe om God te verstaan en hoe die koninkryk van God werk. Juistens, Sievdeeg kontamineer van binne. Nie waar nie? <laughs> Sy werking is in die geheim, né? Die werking van 7DG, sien nie jy weet nie wat hy doen nie. En dis baie keer, jy weet, baie kerke Uh, is geneig om te fokus op die uitwaartse goed, die goed wat hulle kan sien, ehm um, die getalle, die eh uh, buitekant tekens en wonderwerke wat hulle sien terwyl die ware werk van Christus, die ware krag van God, is baie keer werkend waar niemand kan sien nie, daan 'n hart waar die Here vir jou krag gee om daardie gewoonte sonde of daai verkeerde uh, gewoonte of manier van dink te verander en in jou hart te transformeer en so bring hy nuwe lewe deur jou. Dit versprei die kontak van deeltjie tot deeltjie. <laughs> dit was my ek het dit opgelees. Uh presies hoe hy gebeur, dis selle wat self vir sel kontamineer en uiteindelik daai sel oorneem en net so dan die hele deeg begin suur. Dit is onkeerbaar. En die deelkietiefde kan enige hoeveelheid deeltjies meel verander. Dis nie 'n wetenskaplike beginsel. Dis organies en selfvoorsienend soos 'n plant en verander die deeltjies wat dit aanraak met soortgelyke voortplantingskrag, né. Nee, kan nie die koninkryk van God stop nie. Kan hom nie keer nie. Kan nie waarheid nie keer nie. Hy stief voet. Hy's organies, hy, hy lewe en so kan jy die kerk van die Here ook nie keer nie. Jy kan hom nie stop nie. So oppas dat ons baie keer kyk na die buitekant dinge. Uh baie keer as ons by inkomste min paar mense, maar die invloed wat ons het in die geesteswêreld in die diepte van mense se lewens is verrykend en die invloed gaan baie wye as wat ek of jy altyd eers sal weet of besef. Ah, sien, dankie. Ek dink Chantel het nou daai uh, notas daar gekry, so julle kan. Ek gaan hom sommer gou hier op die skerm sit, dan kan julle dit almal sien. Ah, sien. So dis die notas. Uh, julle kan gerus, dit is inspirerende in video's hierdie as julle dit in die hande kan kry. Dit stig jou geloof en geweldig, baie baie amazing. Natuurlik 'n klein veroorsaak 'n groter reaksie. Dit sou die koninkryk van God onderste bo, agterste voor koninkryk. Die eerste wil wees, laaste as jy wil lewe, moet jy sterwe. As jy wil hê moet jy gee. En dan hierdie ene. Die Here gebruik klein om groter reaksies te kry. God se groter reaksies begin gewoonlik klein in 'n stal. Uh Jesus alleen in Bethlehem. Uh hierdie klein Nasaret dorpie in Galilea en uiteindelik 'n groot verandering wat teweeg gebring word. Gideon, die kleinste joetjie in die hele Israel sê hy en van die mees geringste stam. So dis asof die Here altyd wanneer hy dit doen, wat hy ook al doen vir Moses, uh alleen babatjie in die Nile en een man wat 'n groot verandering bring. So daai beginsel dink ek is baie baie duidelik. Hy nee ons streepiket, maar net weer. Die heiligheid van die een is ontsettend belangrik. Daniël staan alleen met 'n paar vriende, maar drie konings erken God as die enige ware regte God. Ester en Mordekhai veroorsaak 'n nasionale revolusie en voorkom 'n bepaalde volksmoord. Nehemia staan alleen en herbou Jeruselem se mure en wef veel meer sy mense terug na die hou van die wet. Die kwaliteit van die een is bepalend. Christenkrag lê nie in hulle numeriese getal nie, maar die kwaliteit van elke een medewerker. Daarom is dit vir ons so belangrik in ons gemeente om elke liewe persoon op te rig en te groot te maak om God se stem te hoor, om reg te leef, om uh, nou gesed volgens God se woord te leef, want daai een lewe is bepaal tot verandering van baie. Goeiedagtyd. Uh hierdie skrifwys kan julle nou, nou maar net lekker gaan lees. Ek het sondig hieroor gepraat dat ons 'n boom geplant by waterstrome en wat is die effek wat God wil hê is dat hy wil ons moet genees. So julle kan oor hierdie hele paragraaf of of stukkie kan julle een groot woord skryf: genesing. Die vrugte en die blare is vir genesing. Kan ek dit nou weer sê? Hoe kom doen ek wat ek vanaand doen sodat jy en ek gesond kan word as totale mens? emosioneel, indenke, inwaardes, ingewoontes, ons fisiese oefening en liggaam, ons geesmens, ons verhoudingswêreld. Al hierdie aspekte van ons menswees wil God uiteindelik genees en hy doen dit deur hierdie saamweef van lewens in 'n tuin wat 'n invloed het op mekaar en julle wat al saam met ons jare kom weet hoe belangrik 'n gesin is wat ander kinders van 'n ander stuk in 'n gesin aanneem, die rol van al die dis godskap en omgeen liefde wat in daai bepaalde kind se lewe 'n rol speel en so gebeur daar genesing, genesing, genesing. Dis is hoekom ons doen wat ons doen. Kom ek gee dit op 'n ander manier. Daar is vir 'n ouer sekerlik in hierdie wêreld nik swaarder, niks moeiliker as om toe te staan magteloos as jou kind siek is nie. Dink gou, daar's niks ergger as dit nie om as ouer toe te staan en jy's magteloos jou kind te siek. En ek wil jy moet ietsie hiervan voel. Voel dit in jou binnekant, hierdie emosie. Van dit is wat God beweeg het om sy seun Christus Jesus te gee as genesing, redding, verandering, redemption, verlossing, freemaking van die mensdom gewes dit is die hoekom van Jesus se sterf, die hoekom van sy koms, die hoekom van sy vleeswording, die hoekom van hoekom hy inderdaad hier tussen in ons kom woon het in die verlossingsoplossing vir ons kom wees het sodat ons kan sien is jou en my genesing. God kan nie langer toesien dat ons verder siek en half en stikkend as liggaam, as brei, as mensdom mekaar seermaak, verwoes die leet, die pyn in hierdie wêreld. Hy kan nie, hy wil vir ons genesing bring. Hulle dis die why. Dis hoekom ons doen wat ons doen. Dis hoekom ons besig is met wat ons besig is. Ons doen verskillende goed. Maar uiteindelik is dit alles met hierdie doel dat daar genesing in mense se lewens sal kom. Amen. Nou ja ja, 'n boom word aan sy vrugte geken en vir my 'n groot stuk openbaring. Moenie goeie vrugte van leelike stukkende kwaai bose bome verwag nie. Wie van julle het al seer gekry omdat iemand baie iets leeliks gedoen het of 'n persoon vir wie jy gewerk het? Ja, hy's ongered. Hy ken nie die Here. Moenie goeie vrugte van hom verwag nie. As hy goeie vrugte het, wees bly. Maar daar moet 'n boom verandering plaasvind vir ons om werde gebore kinders van die Here te kan wees. Natuurlik is daar baie valse kinders van die Here. Mense wat die die uh uiterlike uh skyn van godsdienst het, sê 2 Timoteus 2:5, maar dit het nie die krag van redding nie. Sien Daar's so groot ding in die wêreld dat ons in politiek byvoorbeeld en mense kan dit self sien en nou met al hierdie YouTube goed. Baie mense het baie opinies om oor baie dinge te praat. Maar wat af van as ons se politikus sou kies eenvoudig uit dit wat hy al bemeester het. Kom ons sê die minister van finansies. Wel, hoeveel besighede het jy al gestig? Hoeveel besighede het jy gehad wat suksesvol is? Hoeveel besigheid het jy vermede oor jou lewe tyd en laat dit en daai kennis dan vir ons land dien, sodat die ons dan 'n goeie minister van finansies het. Dieselfde met hoof, skoolhoof. Ek wil weet wat is jou rol as ouer met jou kin? en as jy hoe jou kinders groot geword het as modelkinders want dis bepaal en tot die tipe opvoeders wat jy gaan wees en dink net gou daaroor dat ons eintlik mekaar moet meet nie dit wat ons al gedoen het dit wat ons klaar gemaak het dit is die vrugte wat ons van die boeke wat ons sê nou maar geskryf het en die een kant kan, kan wonderlik wees maar jy kan ook oor klomp goed praat maar hoeveel goed het jy gedoen wat suksesvol is jy kan byvoorbeeld 'n tuinier wees maar wys my jou tuin uh, jy kan praat oor boerdery maar gaan wys my jou boerdery boerdery en wat jy al geplant het ons leef in 'n krediem gou veralgemd van baie slim mense wat nog niks gedoen het nêe te te veel opinies met te veel goed. En uh, ek soek dit doen. Ek wil sien wat jy gedoen het. Uh, ek onthou in Malcolm Gladwell se boek waar hy praat oor ehm um, Uh, gating people wrong en um, mense verkeerd te sien. Ehm um, en dan praat hy daaroor hoe Chamberlain daai tyd ge, nou ehm uh, Duitsland toe gevlug het, hoe hy dink ek 6 of 7 keer vir Hitler gaan ontmoet het om nou te gaan sien. Is hy nou hierdie kriminelle mense nou net so voor die oorlog sou uitbreek, 6 maande voor die oorlog uitgebreek het, nou kom Chamberlain terug en dan sê nee, ja, hy nee, uh, hy het lekker met Hitler gesels en gekuier en Um, hy sien nie dat hierdie man enige boosheid in hom het nie. Hy lyk like asof hy goed is vir mense en lief is vir mense en 'n man is hy was 'n Time Magazine Man of the Year gewees die Olimpiese Spele in Berlyn in ek dink 536. En, en en dan 6 maande later gebeur die oorlog. Maar daar was 'n bepaalde akademikus wat uh, Amerika nie nou geluister het nie. Hierdie ouens wat so gloend praat, het nie na nou hom geluister nie, maar hy het eenvoudig gaan kyk na wat Hitler al vermag, wat het hy gedoen? Want uiteindelik die doen goed wat jy oor 'n 20, 30 jaar tydperk gedoen het, is tog bepaalend vir jou lewe. Ken aan die vrug. Nie? Ja, daar kan ons ook baie tyd oor praat dan seisoene en tyd hierdie is ook 'n baie belangrike beginsel in die laaste een wat ek oor gaan praat ons tyd is op is ai ons is so haastig ons dink mos aan hierdie ou is die lewe nee, nê en ons dink dis bepalend uh, kalenderdae van die Here se voorsiening is 30 dae al hierdie goed kalenders uh, jaartalle holosies is menslike uitvindsels as jy God wil verstaan gaan kyk na seisoene son en maan dag en nag die sikliese bestaan van 'n vrou wat siklese het die geboortesiklusse lewensiklusse dis baie siklies en wanneer ons dinge vanuit 'n sikliese en uit 'n seisonale manier bekyk het ons uh, is daar groot verwagting vir verandering eintlik. Ons ons verwag goed anders. Ons kyk anders. En uh, dis bepaalend vir julle om God reg te verstaan dat daar 'n Karls tyd vir sekere goed. 'n Seisoen vir sekere goed. Dis vir sekere tyd wat die Here sekere goed doen. 'n Venster tyd, 'n siklus soos 'n lente teenoor 'n herfs waar deur die, die Here sekere goed wil doen en die wat geestelik is weet om die tekens van die tye, die sikliese tye wat God gee, te kan raaksien en wat was sal weer is en sal weer wees en so daar's siklese van nou lewens, siklese van die uitstorting van God se gees wat gebeur en ons moet leer om die ritme, die getye van die see, van hoe God werk te kan raak lees en dan daarvolgens in die gees onsself te sinkroniseer met God se hart. Nou op daai noot, gaan ek amen sê. Wat 'n wonderlike boodskap vanaand. Ek glo julle het dit saam met my geniet. Ek gaan tog 'n paar minute net gevindig gee. As daar van julle is wat 'n bydrae wil lewer of 'n vraag vra, is julle so welkom en anders gaan ons klaar maak. Kom ons kyk gou, dalk is daar iemand wat 'n vraag gereed het. Julle weet mos gewoonlik teen die einde gee ek tyd vir vrae. So kom ons hoor gou-gou. Reguit, kom ek kyk gou-gou. Ek sien nie op hierdie stadium enigiets nie. Uh. Ah, sien. Dal wat vir ons byhou met gedagtes. Kom ons kyk as daar enige iemand dink op daai noot. Ah, daar sei. Anita Nangu. Ag, baie dankie Nandu Anita. Uh, dit het ook sommer ghy op die skerm sit. Anita is 'n uh, Uh, sy's so 'n kundige wat werk in ons opvoedingsstelsel. Ag baie dankie Anita dat jy dit sê. Baie dankie vir teaching hoe God astyn hier dit gespreek tot my siel sal aan jou vrugte geken word om God se kalender te verstaan, is siklusse van 'n lewe. Baie baie dankie. Um, ek is so bly jy's by Anita. En uh, ja, terwyl sy nou ook sommer op is, um, sê dit my ook gevra dat daar van julle is wat dalk 'n bydrae wil maak tot ons skole, Anita bedien ons kinders en minder befoord regte kinders wat baie keer uh, sielkundige so probleme het, dan word s'y as 'n maatskaplike werker ingeroep en daar is baie keer regtig nood aan skryfbehoeftes en so voort. So as daar van julle is wat 'n bydrae wil maak, skakel of inbox my gerus na die tyd en ek sal seker maak dat daardie voorsiening ook by by die regte persone uitkom. Daai nood gaan ek afsluit en bid, kom ons dankie Here. Vader, baie dankie vanaand vir 'n groot stuk oog oop maak, hart oop maak, denke oop maak, Here om te sien hoe U werk. Here help ons om soos U woord sê te gaan kyk na die lelie hoe hy groei. En dan in die kyk sal ons sien dat die habitat van die leliewaar geplant is is bepaal en tot die groei van die lelie. En soos elkeen van ons soek 'n sekere habitat, gemeente, gemeenskap waar ons lekker floreer. Help ons Here om die habitat van my en elkeen wat luister so groei te ken en te weet waar ons geplant is sodat ons die groei potensiaal kan kan wees wat U vir elkeen van ons bepaal het. In Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy deel was vanaand en geniet dit. Die Here seën julle. Baie dankie.